Ons doen vanmôre 3. Drie kort profete. Drie kort profete en uh en dit gaan oor hulle was nie kort nie, maar uh is dis, dis boeke met net so 1 2 3 hoofstukke in. Ons kyk eers eens na bikk. En as ek sê Die boek Abraham, dan sien ek 'n woord wat jy kan neerskryf: posisie. Stabiliteit. 'n Posisie wat jy kies om 'n sekere posisie in te neem. In hoofstuk 1 praat hy van hoe lank moet ek skree tot U? Hoe lank moet ek roep vir hulp? Skree in die omstandighede. En dan vra hy ook hoekom Ons gaan nie baie tyd met dit spandeer nie, maar dit is vers 2 en 3. Hoe lank o, Here, rop ek om hulp, maar U hoor nie. Skryf ek tot U geweld, maar U help nie. Waarom laat U my onreg sien? Waarom hierdie dinge wat om my gebeur? Interessant is dan, wat maak jy met hierdie skree in hom? Wat maak jy met hierdie frustrasie in hom? Wat maak jy aan hierdie roepe? Wat maak jy aan hierdie met hierdie ding van Ek roep maar ek voel daar's nie 'n antwoord nie. Ek ek vertrou maar niks gebeur nie. Dan die groot groot ding van van Habakuk wat Habakuk hy sei positioneer hom op 'n sekere plek. Hy bly nie in daardie plek nie. Hy bly nie in daardie plek van absolute frustrasie en uitroeping skree en selfs moedeloosheid nie. So vraag 1 is daar's eerlikheid in jou vraag ek kan dit dan eerskryf. Dit is by hoofstuk 1 vers 2 en 3. Want ek sê daar's eerlikheid in wat jy voor God bring. Jy bring in eerlikheid jou lewe voor God. Dan sien ons in vers 5. Aanskou onder die nasies en merk op en staan verstom. Verstom want ek gaan iets in 'n hele dae doen wat jy nie sal glo as dit vertel word nie. My boot my sussie, daar's daar's 'n manier wat God hom wil wys aan jou. Ek wil amper sê hy wil break oor homself. Daar's 'n manier wat God wil sê in al haar skreeu en al haar frustrasie en al daai selfs negativiteit of moedeloosheid wil ek opdag in in iets so fantasties doen dat mense jou actually nie sal glo wanneer jy dit aan hulle vertel. En kan jy so 'n verwagting hê? God daag jou uit om 'n verwagting te hê in 'n situasie waar dit totaal negatief kan wees. God wil hê ons moet hierdie volk, hierdie stad, daai mense wat jy ken, daai mense wat jy nie van hou nie, op so 'n plek aan hê dat hulle kan sê, "Wow!" Hoe kan dit God wees? Is dit waarlik God wat dit gedoen het? God wil sy hand daar sit nie net in jou lewe nie, maar deur jou lewe na ander om jou. So die eerste een het ek gesê, vra in alle eerlikheid. Tweede een, kyk. En my vraag is dan wat kyk? Na wat kyk jy? Hy sê, Here, kyk, maar dit blyk asof u nie kyk nie, asof u nie sien nie. Dan sê die Here vir hom Habakuk, "Kyk. Kyk wat ek gaan doen. Kyk nie net na die omstandighede, kyk nie na die skree en die frustrasie en die moedeloosheid. Kyk na wat ek gaan doen. Want dit gaan fantasties wees om te beskryf. Dit is fantasties. Esufstuk 1 vers 5. Iemand sê tog amen." <coughs> dan is dit Abakuk se keuse hoofstuk 2 vers 1 ek weet van julle ken hom mooi vers 1 2 en 3 op my wagtoring wil ek gaan staan en op 'n skansmuur my stel daar op 'n skansmuur my stel beteken eerstens ek wil gaan staan jy kan hom so neerskryf net een woordjie ek wil gaan staan tweedens ek wil my posisioneer Op my skansmuur wil ek my stel. Dit wil sê ek wil op 'n sekere plek staan, maar daar wil ek my posisioneer. Dis intentioneel. Dis nie net ek gaan staan nie. Ek gaan nou nie meer loop nie, ek gaan nou net staan. Dis nie so 'n kar wat gaan staan nie. Nee, dit is strategies waar ek my spesifiek posisioneer in my omstandighede. Posisioneer in my sukses, posisioneer in my te leerstelling, posisioneer in daar waar ek mos luk het. Daar waar ek kan staan waar jy sê ek stel my spesifiek hier. Ek posisioneer my hier want hoekom? Want ek wil speur om te sien wat hy, die Here, in my sal spreek en wat ek op my klagte moet antwoord. Toe antwoord die Here my en sê: "Skryf die gesig op." Daar 'n punt. Dis ek gaan staan. So ek stop al hierdie gewoel en my kop moet ek hierdie my gedagtes wat kan weghardloop my emosies wat kan weghardloop die gevoel wat kan weghardloop ek wat voel ek moet saam met die omstandighede die omstandighede ek hol sommer saam met hom weg hallo ek wil weghardloop ek wil nie hierdie goedjies hanteer nie en baie keer vir my ek seker ek goed maar ek as ek nou maar eerlik is dan beteken dit ek hardloop daarvan weg om daardie situasie te hanteer en God sê stop stop ons staan en dan positioneer jy vir my voor wie voor God. Ek sal gaan staan en ek sal my positioneer daar waar ek sal wat, waar ek sal kyk nommer 3 en 4 en ek sal sien wat hy sê. Ons het daar oor alreër gepraat. Ek sal sien wat hy sê. So ek sal 'n insig verkry. Ek sal ook nie net staan en dan positioneer nie. Exel, kyk, niksal nie net kyk nie. Baie het na nou hom gekyk en wonderwerke gesien, maar hulle het nie gesien wat hy sê nie. Hulle het nie gesien wat hy sê nie. Daar was nie 'n openbaring in hulle harte nie. Oor wat sê? My bood my sis, my uitdaging vir jou, kan jy sien wat hy sê? Is daar 'n insig, insight, not sight, but insight wat net Heilige Gees vir jou kan gee. Wat net Heilige Gees vir jou kan gee. Dan sê hy Ek wil speur om te sien wat hy in my sal spreek en wat ek op my klagte moet antwoord. Dit beteken nie daar's nie sommer net 'n antwoord nie. Maar ek moet sien wat hy sê om te weet watter antwoord is daar. Daar's nie net 'n antwoord van links of regs nie. As ek sê Here dit moet nou links gaan of Here dit moet nou regs gaan En die Here praat iets totaal anders. Te. Hoe kom doen hy dit? Ek moet sien wat hy sê. Ek moet insig kry oor hoekom praat hy oor die ander dinge. Want dit voel vir my andersins asof ek nie hy nie hoor wat ek sê nie. Hy nie hoor wat ek vra nie. Nee. Ek bring my vrae, ek bring my frustrasie, ek bring alles voor die Here. Ek's eerlik in my vrae voor God. Maar aan wonder ook God sê hy wil iets fantasties doen. Wat vir mense onmoontlik is, is vir God moontlik sê die skrif. By God is alle dinge moontlik sê die skrif. En ek eer dit. Ek eer daai beginsel. Ek eer daardie waarheid. Bo die feite van wat ek gebring het voor God in alle eerlikheid. Hallo? Sodat ek dan doen wat God sê. God beveel jou kyk. Want daar's goedjies wat jy nie sien nie. Habakuk Daar is goedjies wat ek en jy nie sien nie. En dan gooi ek nie, dan is ek nie net intiem met hierdie frustrasies nie. Nee, ek gaan staan en ek posisioneer my op so 'n manier voor God. Ek klim in sy woord, ek klim in gebed, ek klim in geloof. En op daai plek, daai toring van geloof, daai toring van veiligheid, daai toring van sy naam waarin ek hardloop. Daai toring van sy woord. Daar vind ek myself. Ek klim in die woord, ek leer die woord, ek lees die woord of ek kom verstaan of nie. Wat is dit? Dit is ek positioneer myself. Ek vat die woord. Dit is nie net 'n kliketjie klik ek moet hom verstaan. As ek hom nie verstaan nie, seker sterret en ek drop hom. Nee. Ek staan nie net nie, ek klim in die woord. Hallo. Nek hou aan om daai woord te lees want ek positioneer myself in die woord, in gebed, in geloof, in getrouheid want een of ander tyd gaan ek kan sien wat hy sê gaan ek kan sien wat hy sê en alleenlik dan gaan ek weet wat moet ek antwoord ons kan so maklik antwoorde gee ons kan so maklik antwoorde vir, vir mense gee of vir onsself of vir God moet dit wat ons glo dat hy ons antwoord nee verstaan jou antwoord dis nommer 5 sien wat hy sê is 4 Nommer 5, verstaan jy jou antwoord? Verstaan wat jy vir God sê? As jy vir die Here sê, Here, Jesus is my alles. Ge gee myself vir U. Verstaan jy wat jy vir God gesê het? Here, ek sal doen wat ook al U van my verwag. Is dit een of ander cheap Christian talk? Of verstaan ek die antwoord wat ek God gegee het? Net Heilige Gees kan dit vir jou gee. Nie net Heilige Gees maak of jy sien wat hy sê nie, maar Heilige Gees moet vir jou oopmaak wat jy actually vir God sê dan. En waartoe jy jouself commit. Hoekom is dit nodig? Weet jy want ons gaan by Hoofstuk 3 kom. Want daarbeke verstaan en Heilige Gees gee vir hom die insig om waartoe commit ek myself sodat hy in hoofstuk 3 kan sê al verander niks ek gaan God nog steeds loof al kry ek geen antwoord op al hierdie vrae en die frustrasie en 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 hierdie goedjies wat in my aangaan al ek kom na geen oplossing ek gaan God nog loof want as 'n dis 'n antwoord wat ek by God gehoor het in hoofstuk 2 vers 2. Toe antwoord die Here my en sê: "Skryf die gesig op." Wat se gesig? Daai gesig het nog nie gekom nie. <laughs> wat moet ek hoe wat hoe kan ek iets neerskryf wat nog nie daar is nie? Skryf die gesig op en grawe dit op tafel sodat hulle dit in die verbygaan kan lees. Ernstig moet dit baie eenvoudig word. Dat dit sommer in die verbygaan net so toevallig gelees kan word. Want die gesig sal nog duur tot op 'n vasgestelde tyd, maar dit spoed na die einde en sal nie te leerstel nie. As dit mag vertoef, wag. Wag. Wag daarop, want alles seker sal dit kom en nie versuim nie. Wag net 'n bietjie, ek gaan al jou antwoorde vir jou antwoord, want jy kom met geloof en eerlikheid na my toe, Habakkuk, dit seën my en ek sal vir jou al jou antwoorde gee. Nee. Ek sê vir jou in sege oor hoe wat ek vir jou eintlik sê in die antwoord. En dan wat ook al die antwoord is wat ek jou gee, skryf dit neer. Skryf die gesig neer. Jy sien hy iets niks nie. Maar dit gaan dit gaan skielik net daar wees. Weet dit al beleef. Jy wag en baie keer is dit net skielik. Want as jy ons God is nie laat nie, hy's net baie skielik. Wag. Fokus. Fokus dat jy nie mis daai oomblik wat God vir jou gee nie. So pand nummer 6, skryf neer eenvoudig. Maak dit om verder gesê, skryf neer eenvoudig sy openbaring verstaanbaar. Skryf neer eenvoudig sy openbaring verstaanbaar. Wat beteken dit? dat jy kan iets by God kry maar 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 daai openbaring op daai oomblik is nog nie klaar as jy nie hom kan in gaan in dit in en sê Heilige Gees maak dit vir my verstaanbaar nie hoe moet ek dit nou van toepassing maak op my vraag nie nie as die antwoord sin maak op my vraag dan is dit verstaanbaar nie nee Jy kan nie God se reaksie, God se antwoord, God se kommunikasie tot jou in die boksie sit van jou vraag nie. Dat jy wat ook al hy nou sê, hy in konteks van jou vraag moet vra, moet antwoord nie. Maar wat hy ook al sê, Heilige Gees, maak dit vir my verstaanbaar. Net in die konteks van wat is by Vader se hart? Wat is my Vader se hart? Wat het hy op die tafel gesit? Ek het al hierdie goedjies op die tafel gesit, maar wat het God op die tafel gesit? Met sy agenda vir jou. En dan die laaste een punt om 7 was: Wag met geloof vir dit. Wag met geloof vir dit. God word behaag deur geloof. Hy is lief daarvoor dat jy die regverdige in geloof moet wandel hierdie skrift hier regverdige sal deur die geloof wandel want deur die geloof is jy gered deur die geloof oorwin jy die wêreld deur die geloof behaag jy God deur die geloof as regverdige sal jy wandel deur die geloof sal jy die deurbraak op deurbraak en dat deur die geloof sal jy sien geloof as 'n gawe van God maar wat jy ontwikkel deur die woord nê nee? want geloof is deur die woord van God dis Romeine die wat neerskryf hier Romeine 10 vers 17 Geloof is uit die gehoor, gehoor is uit die woord van God. God gee die woord as 'n gawe sodat geloof kan ontwikkel in jou. Daarom sê Efesiërs 2, daarsover vers 6 tot 8. Dit geloof is 'n gawe van God. Dis nie jou prestasie nie, as ek so kan stel. Want jy het geen manier om geloof te kan hê as dit nie is vir die geskenk van God se woord nie. Ons kom soms tot sin in vrug. Te veel het ons as ons aan die woord dink, dink ons aan wat ons veronderstel is om te doen, wat ons veronderstel is om nie te doen nie, hoe ons veronderstel is om die woord te lees en die woord te eet en die woord te onthou in plaas van om die woord so onsaglik te waardeer as 'n gawe van God. As 'n geskenk van God dat die woord vir my weer kosbaar word. Amen. Dat ek die woord lees net omdat die woord kosbaar is. Nie omdat die woord 'n ITM is vir 'n vir 'n antwoord nie. Nie die woord lees omdat ek moet nie. Nie die woord lees net omdat ek wil oorwin nie. Nie die woord lees om net iets te verstaan nie, maar die woord lees net omdat vir jou iets kosbaars is. God kan ons help. Amen. Konsies 9:2 vers 14. Want die aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die waters die see bodem oordek. Die aarde sal vol word van die kennis van die heerlikheid. Watter stukkie aarde is jy? Jy jy wat uit die daai stoffetjies gemaak is. Mag jy vol word met die kennis van sy skoonheid. Mag jy vol word met die kennis van sy mooiheid. Mag jy vol word met die kennis van sy lieflikheid. Mag jy vol word met die kennis van hoe fantasties jou God is. Jy is vol nie vol bitterheid nie. Mense kan sien sommige op die gesig as iemand vol bitterheid of vol woede of vol moedeloosheid of vol negativiteit. Jy kan sien. Daai man is vol woorde van negativiteit. As hy sy mond oopmaak, gaan dit is wat gaan uitkom. Nee, mag jy vol wees met die skoonheid van die woorde van God. Amen en daar waar jy gaan as jy fonksnel 'n agent te wees dat dit deur jou sal sprei. On earth as it is in heaven. Deur jou gebed tot God mag God jou gebruik dat daar waar jy gaan sal die heerlikheid van God geopenbaar word. Die aarde sal vol word met die kennis van die heerlikheid van God deur wat deur die kerk van Christus waar die groot waar die hemele oop is oor die kerk en dat jy deur gebed en geloof. Yes, Here. Ek ontvang dit. Ek staan in geloof. Ek eer U vir wie U is. En God kom om te woon onder die lofsange van sy volk. God kom om te woon daar waar twee of drie saam in sy naam vergader. Is. God kom om te doen daar waar twee of drie meer saam stem met sy woord. Hy kom, hy kom, hy kom om te woon. En elkeen wat hom liefhet, sal hy in sy woord bewaar. God se liefde en hy sal kom, Vader seën Heilige Gees en by hulle woning maak. Amen. God wil kom, God wil met soveel mooiheid, met soveel skoonheid na jou toe kom. Amen. So dis wat God verwys vir hierdie man wat sê ek kyk wat om my is. Die aarde is vol van gemors, Here. Hoe lank skree ek geweld. Kan nie sien wat hier om my gebeur nie. Dit is net vol gemors om my. En net vol van dit en dat en dat en dat en dat. Hoe sê, van waar staan jy? Posisioneer voor my. Ek gaan met jou praat. Jy sal sien. Daar sal 'n gesig wees. Ek gaan dit vir jou eenvoudig maak. Maak seker dat ander mense wat verby jou lewe loop skielik dit sommer net in eenvoudigheid sal kan sien. En hy sê Al sien jy die volheid van al die gemors. Die aarde gaan vol word met my skoonheid sê die Here. Met my lieflikheid. Met wie ek is. Maar hoe God wil jou gebruik. Amen. Hoofstuk 3 vers 2. Here Ek het die tyding aangaande u verneem. I've heard about your fame. sê die Engels. Ek het gehoor van hoe wonderlik God is. Ek het nie net die tyding van God gehoor nie. In die oorspronklikheid meer die konteks van ek het van u grootheid, van u mooiheid. I've heard about how wonderful how you are, how your fame. Daar's 'n getuienis van u. Dá's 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 groot dinge wat ek gehoor het. Ek het die tyding aangaande u verneem en ek het gevrees, 'n respek gekry vir God. Here, roep u werk in die lewe in die midde van die jare en in die midde van die jare, laat dit bekend word. Intoeren dink aan ontferming. My vraag is jy gehoor hoe wonderlik God is. As ons nou al hierdie beginsels vat, dan vra ek jou soos wat Habakuk iets ontdek het. My vraag dan aan jou is: het jy het jy regtig gehoor hoe wonderlik jou God is? Het jy regtig gehoor hoe lieflik en vol genade, vol ontferming hy is oor jou lewe? Het jy regtig gehoor hoe fantasties jou God is? Ons het 'n vraag vir jou om neer te skryf en die Heilige Gees die antwoord te gaan vra. Dan, wat dan? sien sien dan sien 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 sien, sien. weer eens goddag jou uit as jy ek staan dan in verwondering en bewondering oor u dade is die volgende punt wat jy dan sê in daai gedeelte volgende punt bid dan bid dan herhaal dit Here Herhaal dit asseblief, Here. Ek kan hom so neer skryf. Dit is wat Habakuk bid. Habakuk sê eintlik vir die Here, "Herhaal dit. Ek het gehoor van u grootheid. Ek het gehoor van hoe fantasties u is en wat u doen." Ek staan in bewondering. Ek het nie ek het niks om te sê oor dit wat ek hoor, u dade, oor wat u gedoen het nie. Maar my gebed is dan, "Asseblief, Here, kom herhaal dit." dat die nasies weer in in beroerings is oor hoe wonderlik my God is. Amen. Jy hou daarvan dat mense wat selfs hom nie dien nie met respek praat van hom en so praat van wow. Jesus het dit en dat en dit gedoen of hulle nou die Here dien of nie. Ja ons wil hê hulle moet die Here dien. Maar jy as sy kind, as God se kind, die Vader se kind. Ekie begeer dat mense sal mooi praat oor jou pappa God. Dat mense sal mooi praat oor die een wat jou die lewe gegee het, wat jou als gegee het. Dit moet hier binne wees. Dit moet hier binne wees. Herhaal asseblief. Here, dit wat U gedoen het, maak dit bekend. Dis die volgende punt, net ander woorde vanuit 'n paar vertalings opgesom. Maak dit bekend, Here herhaal dit doen doen u werk en maar laat dit bekend word oral wat u doen en daarin onthou net u genade asseblief bid aan dit herhaal dit asseblief Here maak dit bekend onthou u genade onthou u genade want hy het bevrees geword respek en net besef God is so onsaglik groot dis nie eens 'n halwe woord nie En dinge kan net wegwees. Pff. God gee daai een woord en dis die einde van al's. Absoluut van al's, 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 al's. Sy jare, en dit wat u môre gaan spreek, dit wat u môre gaan sê oor my lewe, dit wat môre aan my gaan gebeur, dit wat u môre gaan toelaat om te gebeur in hierdie nasie, dit wat u gaan praat, Jê, asseblief, onthou u genade. Onthou die kruis. Amen. Goed, ons het gesê jy vrae vrae, jy hoor hoe wonderlik is jou God. Ons het gesê sien dan sy dade. Ons het gesê bid dan. Daar is spesifieke gebed. En dan sê ek fokus ook dan. Hofstuk 3 vers 3 en 4. Fokus dan. So dis weer eens Hoeblyk wat nou reageer in gebed tot God. Hy het gefokus op die omstandighede en sy frustrasies en al die goedjies en al die dingetjies en alles al alle, al alle, al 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 ai goed. God dag hom uit. En hy kies genare, die Heer God se genade die keuse. Ek staan, ek positioneer my. Ek gaan sien wat hy wil sê. Ek gaan verstaan wat is sy antwoord en hoe ek moet antwoord tot hom en dan gaan neer skryf wat hy vir my sê en as dit tyd vat gaan ek lankmoedig wees en ek gaan wag want ek het respek vir hom ek gaan nie weggeloop en net my eie ding doen nie want ek het respek vir my God en omdat ek respek het al is ek frustreerd ek gaan bly staan en dan kom hy in gebed en dan is dit hierdie alles hierdie sy antwoord tot God terwyl hy staan voor die Here moet sien dan ook vers 3 God Kom sy majesteit bedek die hemel die aarde is vol van sy lof sy majesteit bedek die hemel die aarde is vol van sy lof laat dit so wees in Jesus naam hy sien dit nie come on man leef hy in een van die droomwêreld nee ja, hy kies om in geloof te lewe hy kies om in die toekoms te lewe hy kies om te leef profeties wat hy sien wat God gesê het wat gaan gebeur hy verklaar so gaan dit wees so sal dit wees soos wat God gesê het en geloof is spreek daai profeesie my moet my sussie spreek daai beloftes oor jou lewe asof dit klaar daar is asof dit klaar daar is die majesteit bedek die hemel dis God se so, so skoonheid nê nee? fokus dan op sy heerlikheid op sy majesteit in die hemel as jy opkyk. As jy opkyk na die sterre, nie net opkyk na die sterre nie, maar as jy opkyk en na en jy voel dis baie keer donderwolke, dis baie keer rowwe weer. Dit lyk hoe lees jy dit wat bo jou is? Die son sal opkom. Amen. Maar selfs in die aand sal jy wow oor die sterre en die maan, maar jy sal wow oor die son in die dag. Die lof Wat sal op die aarde wees, die lof van God. Oral waar jy gaan, sal die Here geloof word. Oral waar jy gaan, sal die Here geloof word. Wie het dit al geniet as jy in 'n stad of elders op 'n bus of 'n dit of hier of daar en jy en jy loop iemand raak wat met opgewondenheid oor die Here praat of sommige mense so saggies 'n 'n deentjie, 'n loflied sing. Wat jy dink ons seker hulle is super geestelik. Nee. Ons sal nie so dink nie, né. Nee. Maar ag man, Kom ons loof die Here, daar waar ons gaan. Amen. In glans is so sonlig is daar. Ligstrale aan sy sy en daar is 'n omhulsel van sy krag. Al wat ek kan sê, sy heerlikheid is oor die hemele. Sy lof vul die aarde. Sy skoonheid is daar vir elke nuwe dag. Sy skoonheid, dis die derde een. Sy skoonheid is daar vir elke nuwe dag en laasens sê krag is skielik sigbaar soos weerligstrale sê skielik as jy krag nie daar sê krag gesien daar maar begin om dit te glo my boot my sus dat as jy opkyk sien jy die grootheid van God as jy om jou kyk ja baie van ons het dit so al gesê ook as ons na die skepping kyk soos Job wat sê ek het gehoor van die noutjie gesien die hemel verkondig sê majesteit jemlus vol van sy majesteit die aarde is vol van sy lof hallo As ons is met mekaar elke dag elke dag elke dag vir elke fase vir elke volgende fase vir elke geleentheid is daar sy heerlikheid sy mooiheid sy hand op 'n mooi manier jy sal die mooi kan sien môre be elke volgende dag sal jy in staates om hom mooi te kan sien. As jy hierdie keuses maak om jou so te posisioneer voor God en laastens sy krag sal skielik sigbaar wees. Skielik sal jy sy krag sien. Maar te veel kere wou ons in die verlede nie meer nie om ons eers sy krag sien, eers die wonderwerk en dan wow ons oor die Here. Dan wow ons oor sy majesteit. Dan wow ons met 'n volheid van lof dat jy vol is. Jy's tot hier toe vol met wat. <laughs> met lof. Dis mos wat jy lê bedoel het, daai kere wat jy gesê het. Ek is tot hier toe vol, né? Nee, wat jy lê bedoel ons is tot hier toe vol in die lof van God. Ag, amen. Halleluja. Ek gaan ook daar kom. Prys die Here. God gaan ons help. Maar kom ons spreek dit man. Kom ons spreek dit oor ons lewens. Laat dit so wees. Verklaar dan laaste punt die gedeelte wat ons actually almal ken nê vanaf vers 16 toe ek dit hoor toe ek al hierdie goed hoor weet jy en en hierdie wat hy gebid het is nie noodwendig wat hy voor die tyd geweet het nie ek glo jy het dit al beleef wanneer jy bid so terwyl jy bid is dit asof openbaring in jou toe kom en jy bid in 'n lyn wat jy besef wow ja Ek het dit nog nooit so gebid nie of nog nooit so gesien nie. Want wanneer jy bid, ja Here, gee my oor tot U. In daardie oomblik gebeur dit want God glo jou. En net daarna wanneer jy dan sê, Here, gee my self oor tot U en Heilige Gees lei my. Die volgende sekonde gaan Heilige Gees jou lei in wat jy dan volgende moet bid. Dis nie net daar gaan hy jou lei nie. Jy het dit nou gebid, nou reageer hy want nou is hy getrou en elke situasie, elke geleentheid vir jou. So die volgende sin wat jy bid is om dat God glo jy't reg, jy't oorgegee, né? En dat jy't gevra vir sy leiding en dis volgens sy wil want sy Heilige Gees wil jou lei en jy vra Heilige Gees lei my. So hy gaan dit dan ons nou doen. Sy so aan die einde van die dag nadat hy al hierdie goed gebid het, dan sê hy, toe ek dit hoor Het my ingewande gebewe. My lippe het getril by die geluid. Bederf het gekom in my gebeente. Ja, ek het gebewe waar ek staan omdat ek rustig. <lacht> Interessant. <lacht> jy bewe omdat jy rustig wag. Nou hoe in die lewe gebeur dit? Kan ons nou nie so wees nie. Dit is dan twee twee opposites man. Ek het gebewe en dit is lomp geword hier binne in my omdat ek rustig wag. Ag nee. Dit <laughs> klink geklyk. Maar die besef, het jy die skok van God is 'n Here. Die skok van God is hier. Daai arrestasie wat Heilige Gees in jou wil bring, wat hy jou alles steur, dat jy besef, wow. Dis God. God is 'n Here. Dat hy jou so sal arresteer en wat in jou aangaan. In 'n plek waar jy rustig op hom Wag. So is twee goetjies wat gebeur. Daai rustig wag is van net jou gees. Jou gees wat voor God besig is. Heilige Gees is met jou gees besig, maar jou siel. Waarom presies skrik wakker? Jy besef net met watter God het ek te doen hier? Jy sien net goeie tantrum nie. Nee, nee, God wil regtig met jou deel al voel jy jy wil uit dat hier Afrikaans vir uitfriek. Oral <laughs> daar enetjie. Daar enetjie, nê. 17 wat sê hy. Alhoewel. Ek het my nou so gestaan op die regte plek. Jy staan op baie regte plek voor God. Jy het jou posisioneer. Ek gaan nie deur hierdie goed nou weer nie. Herhaal nie nee. So alhoewel die vrye boom hy sal bloei en dan die wingerdstokke geen vrug sal wees nie die traag van die olyf hom sal te leer stel so daar's te leer stel daar's nie vrug nie daar's nie bloeisels nie daar's geen voedsel nie vir die saailande nie dit sal verdwyn die kleinvee verdwyn geen beeste nogtans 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 ons praat oor posisie nogtans Want al moet jy jou geposisioneer het. My bood my sisk, kan jy dit sê? En sal dit so vir jou gebeur? Gan jy in staat wees dat al sien jy al hierdie goedjies? Nogtans. Nogtans. Sal ek juig. Nie sal ek uithou nie. Nie sal jy uithou nie. Nogtans sal jy juig. Nie sodat die dingetjies verander nie. Jy sal juig. Ons gaan hier daan die môre is reg, amen. Maar ons gaan môre juig. Juig is ja. Nee. Ek sal nie vir iemand vra om te juig nie. Jy like kan dalk skrik. Sal ek juig? As iemand toe gejuig word, ons weet hoe klink dit. Nogdan sal ek jubel in die Here, sal ek juig in die God van my heil. Jubel en juig. En dan sê hy: Die Here, Here is my sterkte en hy maak my voete soos die van harte en hy laat my tree op my hoogtes. In 'n hele paar vertalings sê hy: Want, want. Maar aan die einde van die dag beteken dit: Eerste punt, ek juig en ek jubel want ek het God gesien. Ek juig en ek jubel want ek het 'n sekerre manier van lewe. Ek het 'n sekerre posisie in hierdie wêreld. Ek het 'n sekerre posisie by die werk. Ek het 'n sekerre posisie in my verhoudinge. Ek het 'n sekerre posisie in te leer dinge, lê 'n sukses, gebreke, swakhede. Ek het 'n sekerre posisie en hierdie is my posisie met hierdie beginsels. That's it. That. Hy is my sterkste. Hy maak my voete soos dié van herte. Ja, dis die bok wat so opgaan. Boe, saak, wat bo, né? Maak nie saak watter watter uitdaging daar is nie, jy gaan hom net so vinnig vat, ons is daarbo. Ek wil sê hy is my sterkte, hy is my spoed, kan ek maar so sê. Hy bepaal die spoed hoe jy oor daai berg gaan gaan. Hy bepaal die spoed waarby jy gaan stop. En wag, hy bepaal die spoed waarby jy net moet stil wees. Hy bepaal die spoed. So, hy is jou sterkte, hy is jou spoed en hy stel jou daarso. O jy moet staan op jou hoogte op die hoogtes. Hy stel jou ontstaat om te staan waar jy moet staan. Hy net toe het ons gesien hy, hy gaan hy gaan staan en hy gaan sien, hy gaan hom posisioneer. En nie aan die einde sê, weet jy, God gaan dit doen. Jy gaan in staat is om te staan waar God wil hê jy moet staan, op jou hoogte op die hoogtes. Op jou hoogte. Nee. Daar waar jy perspektief kan hê. Wat is op die hoogtes. Dis daar waar jy perspektief kan hê. So hy is my sterkte. Hy gee vir my hierdie krag. Ek gaan nie moedeloos net gaan lê met daai negativiteit nie. Nee. Hy is my sterkte. Hy help my dat ek sommer hierdie goedjies kan tackle. Om wat te doen? Om op te gaan en al die deeprakke te hê. Nee. Om op te gaan soos daai bok daar daar bo, tot daar bo, sodat ek wat daar, sodat ek daar perspektief kan hê. Perspektief kan hê. Amen. Ons praat van 'n posisie in jou visie. Kom ons sê ek het 'n posisie in my visie. Okay, want jy het geen visie. Daai visie gaan jou vrek maak, daai visie gaan jou mislei. Daai goeie idees, daai excitement, daai goetjies gaan jou gaan jou vernietig as jy nie eers verstaan jou posisie en jou regte posisie vir God inneem nie dan gaan daai visie 'n vloek wees in jou lewe moenie dat die visie 'n vloek word in jou lewe nie baie goeie idees nou sê ons gaan duidelik nie al dieer al drie profete hartloop vandag nie oké okay, die tweede een is passie Om ons sê God gee vir my passie Daar's passie in jou visie, my boet my sus, daar's passie in jou visie. Ons kyk na Sefanja. Nou ek het daas 'n kernskrif Sefanja 3:17 dat ons veral by Kriari, die begin van Kriari, ek sê Here wat hierdie ding van ons juig en almal klap hande vir die musiek en en jy weet, jy het nie die poster van die ingenieur aan nie in die tiener se kamer nie. Daai tyd toe die ouens nog posters opgesit het, jy weet. En nou is alles in die fondtjies in elk geval. Maar maar is dis daai musikant of dis daai akteur. Jy weet, hulle ken hulle name. Die ander moet hulle in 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 skool leer as hulle wil leer. Maar hierdie ander ouetjies hulle word gejuig. Ek sê Here maar nee, waar is die regte passie in die Heilige Gees gee vir my hierdie skrif wat by my opkom. Sefanja 3:17. Ons praat van passie in jou visie. Essens. Hierdie ene praat van God se passie. God se passie oor jou. Sefanja 3:17. Dit is 'n kernskrif daaroor. Maar kom ons begin. Eers by hoofstuk 1 vers 7. Gaan net 'n paar goedjies uitlig. Met die passie, met die idees, met die opgewondenheid, al daai goedjies. Eerste een. Sweig. 'n Man sê vir iemand langs hom: Blystel. Ons hou nie baie van dit nie, né? En vir alles kinders opgewonde is, bly hulle stil. <laughs> nee. Ja. So so Die eerste ding is swyg voor God. Swyg voor God. Hoekom? Want jy het God se passie nodig. Jy het daai energie nodig. Nie 'n energie wat jou gaan vernietig nie. Nie 'n ding wat in jou werk het. wat gee vir jou 'n kik. Wat gee vir jou energie? Wat gee vir jou dryf? Wat gee vir jou 'n ding hier binne? Ah, you can be the fool that you lose everything. Om moet jy nie toelaat dit. God se energie, sy passie in jou wakker. Wat eerste dan? Swyg. Sê sefania. Swyg voor die Here, want die dag van die Here is naby, want die Here het 'n offer berei. Wees stil vir die soewereine God. As ek die direkte direkte vertaling van die amplified en 'n paar ander moet maak. Wees stil vir die soewereine God. Wees stil want die dag van die Here kom. Nie die dag van die Here praat van ja, dis waar daar oordeel is, waar dit is van draai links of draai regs. Die Here bring die aansluiting. En mag ons dit vra, Here, doen dit vandag, doen dit môre, doen dit nou hier in hierdie en hierdie gebou. Bring U die aansluiting. Daar is so se dag van die Here vandag sal wees dat ek nie daai dag sal vrees soos die wat die ewige dood sal sien en brand in die hel nie. Nee. Maar vandag la, laat ek sien hoe dat wanneer u met my deel, wanneer u daai korreksie bring, dit is vir my veiligheid. Dit is vir my veiligheid. As u wat sê wat sê stop? Hoekom? Want dit is te aansluit. Die dag van die Here is hier. Swyg. Die Here sê stop daas jy my reguit aangaan nie? Dis nou links of dis regs. En mag God, ek seën jou daarmee, my boot my sussie, mag jy daai teensluitings beleef. Dat jy nie net reguit aangaan en jouself in jou, en jou en crash in jou lewe opcrash. Want jy jy kats hom net aan. Nee, dis God se genade wanneer hy daai ding bring. Ons het nie daar so dis nou meer by die Amerikaners, né? Nou sien jy die sport menn, hy men daar ander rugby van hulle. As hy hy's kaptein leier daar aan die kant, hy evalueer, evalueer hy, evalueer hy, hy na roep time out. Jy het dit al gesien in 'n movie of 2. Hy doen daai ding. Prys die Here. Want dan moet sê jy moet uit, jy moet in. Dis die strategie, hierdie ding lot so daai ding loop verkeerd, hierdie ding moet beter loop en op die ou met gaan hulle wen. Hoekom? My liewe genade, sê eerder so, want hulle het gelukkig geluister. Wat dink u nou van daai span? As die man nou daar aan die kants baie so wys en hy die het die reg om dit te doen en die helfte kom af en die ander helfte besluit nee, ons is nou hier so op 'n ruil. Ons gaan nou hierso 'n deerbrak hê. Jy weet, kom ons gaan aan. Ja, te veel gemeentes, te veel het dit gebeur. Wat die Here daai time-out roep maar jy help te gee alles self 'n geestelike wip en nee dit moet nog aangaan dit moet nog aangaan maar span dinamika om span dinamika te verstaan en hoe God 'n nasie wil net so gryp of die daai gemeente of hierdie gemeente net so gegryp en sê nee hou terug of die gemeente wil gryp en sê druk om in tale te wees om om in tale te vloei dat jy jou gees versterk dat jy die agenda van God vat. Hoeveel van wat jy beleef saam met God, weet jy, dit is wat God vir geklomuties en sessies sê. Dis wat God vir die gemeente sê. Jy weet wat God vir die gemeente sê. En jy gaan daarvolgens. Of my broed, speel jy jou eie game? Som jou eie rugbybal gekry ook. Jy voel so vry. Jy kan skop waar hy wil, jy kan hardloop waar hy wil, jy kan gaan want jy is vry. Een van 'n frietjie Christen vryheid. Nee nee nee. Oom Maxu, so. Makdonetsu, so. mag jy dit sien. Ag kom nou Reinhard, maak net so. Dan sê, goed. Daai ene, mag jy verstaan wanneer dit God dit nie net vir jouself sien nie, maar vir 'n groep, vir jou geestelike familie, vir jou familie. Daai daai Halleluja. Wistel vir die soewereine God. Hoofstuk 2 vers 3. Hoofstuk 2 vers 3. Soek die Here in alle ootmoediges. O alle ootmoediges, nederiges, praat die ander vertalings. Ootmoediges, nederiges van die land wat sy ordening onderhou. Wat respek het om te doen wat God sê. Soek geregtigheid, soek ook moedigheid oor ootmoedigheid. Miskien sal jy verborge bly op die dag van die toren van die Here. Die dag wanneer God met alles deel, sal jy beskerm wees. As jy verstaan hoe jy in nederigheid geloop het. Ootmoedigheid het a, het a, het het 'n daar's 'n prentjie van nederigheid en leerbaarheid so saam. As jy nou nederigheid en leerbaarheid so meng, dan praat jy van ootmoedigheid. Wat jy insagtheid nederigheid voor God kom. Dis ootmoedigheid. Is ons met mekaar? Sokrates sê daai gedeelte, vers 2, "Soek God, soek geregtigheid, soek nederigheid en jy sal beskerming hê in die dag wanneer die nasies geskit sal word, wanneer dit die nasie selfs in hierdie tyd geskit word, wanneer die skuddings gebeur want God gaan skud nie die vyand die ergste van alles is die vyand gaan beheer en rustigheid wil bring <laughs> die vyand gaan beheer en rustigheid wil bring al hoe meer in die eindtyd met die man van vrede 3 1/2 jaar en daar dra na dit al hoe meer aan binne terwyl hulle van vrede terwyl hulle van veiligheid gaan sekere goetjies al hoe meer gebeur terwyl hulle van vrede en veiligheid En ons sien die skrif Jesus sê in 1 2 3 4 5 6 12 plekke hy gaan al skit. Nie soos wat die wêreld vrede gee nie, nê? Sê Johannes 14 en Johannes 16. Nie soos wat die wêreld vrede gee nie, gee ek aan julle, maar my vrede wat ek julle gee, dis 'n ander tipe vrede. 'n Vrede wat saam met my loop. Wat saam met my loop. Waar ek is, daar's jy. Waar ek is, is jy. Dis dis 'n vrede. Dis 'n vrede. vrede. Dis jy en God wat so saamloop. Maar eendag my moet my sussie al hoe meer die Bybelpraat van God gaan nie sovrede gee nie. Nee. Hy gaan nie dinge skat. En die duiwel gaan probeer 'n vrede bring. En sê, I'm the man of power for the hour. Ek is julle antwoord. Ek is julle antwoord. En dis ek kom die wêreld nader aan om gaan aanbid en almal gaan praat dat dit is die antwoord. Dit is die antwoord. Dit is die antwoord. Hier is die antwoord maar hy antwoord gaan ons sou beheer. Sê, jy säl nie oor Jesus praat nie. Jy säl nie ander konfronteer oor Jesus nie. Jy säl nie. Ek sal vir jou sê wat sal jy en wat jy nie sal doen nie. Halleluja. God gaan jou help, God gaan my help. Ons praat van passie, en hy passie is verby. Hy passie vir God is verby wanneer ek my onder soveel beheer kan sit van wat die wêreld tot meebring. Wat sê dan verder? Hoofstuk 3 vers 14. Jubel o dogter van Sion, juig o Israel, verheug jou en jubel van ganse harte, o dogter van Jerusalem. Hoekom? Ek moet my sis, daai 150 psalms, hoekom die profete, hoekom soveel ander boeke man, hoekom die Nuwe Testament? Jubel en juig en sing want dit is die plek waar jy energie gaan kry want dis waar God wil opdaag dis waar God wil opdaag Hallo Sou wanneer jy sing moet dit jou oprig moet dit jou energie gee moet dit jou stig Ons so singas nie sodat ons ietsie ook nog kan verder doen in en wanneer ons by mekaar kom nie God beveel dit dan moet 'n lof in jou wees dan moet 'n juig in jou wees nie net 'n lied nadermann te klaaglieders. Oh. Maar daar moet 'n lof, daar moet 'n juig in jou wees. Daar moet hierdie ding wees wat wel uit. So 'n ding wat onderdruk is. Die vyand moet hom kan probeer so en hy moet sy energie insit en jou omstandighede moet energie insit, jou vlees moet energie insit om jou te probeer shut up. Dat jy nie die Here loof nie, want daar binne in jou is 'n fontein en hy wil loof hy wil juig daai juig is dit so soos, soos hierdie ding wat vasgehou word wat uitspuit Pach! dis die juig en die jubel wat God vir ons sê en die eerste van alles is my my sê dis 'n opdrag of jy nou dit daar van hou of nie veral as jy voel maar maar ek voel nou nie so nie dan moet jy net weet hier is so 'n ding wat my beheer Daar's 'n ding hierso wat my beheer wat nie van God af is nie. Want jy sal nie glo nie. Nee, jy sal glo. Jou gees het daai dynamo in hom. Jou gees wil juig. Jou gees, maar hy kan dalk so toe gegrendel wees met jou siel en al die goedjies wat daaraan gaan. Dat jy besef nie eers nie. Daar's 'n ding daar binne in jou in jou gees wat wil ontplof. Nie jou siel met 'n hemeer nie. Maar in jou gees is daar iets wat wil ontplof en dit is die lof die juig die jubel wat van God afkom wat wil ontplof uit jou uit maak jy weet dit nie want jy het hom so toegesluit jy weet nie daai pragtige lof wat in jou is kom ons sê daar's 'n pragtige lof in my vir my fantastiese God ja man ja man hy's daar hy's daar passie, ons praat van passie in jou visie. Ons gaan vir 'n landing. Wat ons nou gelees, vers 14, né? Nee. 15 Die Here het jou oordeele opgehef, jou vyande weggeveeg, die koning van Israel, die Here is by jou. Jy sal geen kwaad meer vrees nie. Vrees gaan nie die krag wees nie, gaan nie die passief wees nie. Vrees kan 'n passief wees. Hallo. In die dag sal hier Jesusalem gesê word: Vrees nie, O Sion. Laat jou hande nie slap hang nie. Ons het gesê wees stil. Ons het gesê soek God. Ons het nou gesê sing. Al hierdie goedjies sodat ons mooi onthou nê. Sing en dan volgende een staan. Weereens staan. Laat jou hande nie slap hang nie. Staan. Moet ons nie weermaag gesê die drie wat hieso is wat weermaag toe gegaan het? Heten. As jy op orders as jy staan Hekom? Hekom? Jy kan so, jy kan wat ook al, attention, wat beteken dit? As jy moet staan. It means attention. Dit beteken gee aandag vir wat die volgende gesê gaan word. Gee aandag vir wat volgende God gaan sê. God gaan praat. Jy is ingestel op wat hy koop raai sê. En as jy nie gaan doen wat hy sê nie en jy's een van die 40, gaan jy nie hardloop nie, maar al 40 gaan hardloop. Hmm, en hulle gaan jou uitsort die aand. <laughs> ja, vir die wat dit al beleef het. Attention. So God sê staan. Laat die slaphande, daai slaphande. Hy praat in Hebreërs 12 ook daarvan met dissipline. Die slaphande, verlamde knie as daai dissipline is. Maar die dissipline, die dissipline, die oefen van wie jy is, is sodat jy kan staan sodat jy op attention kan staan sodat jy attention kan gee vir wanneer God iets sê, wanneer daai kapiteinal iets sê, dan is dit onmiddellik. Volgende sekond dan beweeg daai 80 troepe net so. Na links. Party van julle moes by die voortrekkers gehad het julle. Eh, uh, is julle met my? Is julle hyso? So, staan met attention nie slapande nie. Verlamde knie nie. Nee, laat dit nie so wees nie. Dit gaan nie so wees nie in Jesus naam. Amen. En laaste een, ons het nou gesê wees stil. Soek, soek God, sing, staan en sien sy seën. Seën sy blessing. Sing die blessing wat jy het. En ek sê daai blessing, ek my moet myself Sefanja 3:17. Sefania so 3:17 Die Here jou God is by jou, hy held wat verlossing skenk, hy verheug om oor jou, swyg en sy liefde juig oor jou met gejubel. Wat is die eerste een? Die Here jou God is by jou. sien, hy seën die grootste seëning in jou lewe. Hy vyf goedjies, nommer om sommer gou, is sy teenwordigheid. Die grootste seën wat jy het, is God wat sê ek is by jou. Ek is met jou. Dis die grootste blessing wat jy ooit kan hier hê op aarde as kind van God. Dit is God wat sê ek is met jou. Waardeer dit weer op nuut. Kom weer in die oggend met 'n dankie vir God vir sy teenwoordigheid in jou lewe. Tweedens, hy's die held wat verlossing skenk. God sê, my vermoë is daar vir jou. So die eerste een is sy teenwoordigheid, tweede is sy vermoë. Hy bless jou met sy vermoë. Hy's die held wat aan die kruis gesterf het, wat vir jou verlossingskenk. Hy is die oorwinnaar, sodat wie is jy? Jy is meer as 'n oorwinnaar. Sodat jy is tot alles in staat deur Christus wat jou die krag gee. Hallo, ons is nog met mekaar. Saaitienwordigheid sy, sy vermoë. Derens. Ayuig oor jou met nee nee nee. nee. Here jou God is met jou held tot verlossingskenk. Hy verheug hom oor jou. Wat sê jy? hy verheug hom oor jou sy opinie hy het besluit hy gaan glimlig oor jou he takes great delight in you sê die engel he takes great delight in you hy het besluit hy gaan jou geniet hieronself daar sê hy geniet maar dit is sy opinie in oor jou hy het 'n opinie dat hy gaan jou geniet dis sy opinie ek gaan my kind geniet In spite of van sy foute, ten spyte van haar foute. Ek het haar uniek gemaak. Ek het hom uniek gemaak. Ja, hy gaan heerlik goedjies. Ai, as hy dit tog net meer saam met my wil geniet, want daar's soveel wat ek wil hê wat hy net moet geniet. Wie wil hê jou kind moet suffer? Wie wil hê jou kind moet net dit dat dit nag en sleg gaan met jou kind? Ag nee man. Selfs daai goddelose pa, nee. Ek vra. Mag God ons help. Mag God ons ja. Jou pa in die hemel het besluit, ek gaan my kind geniet, hy gaan jou geniet, hy gaan jou geniet. That's that. Dis, die, dis die dero, hy, die, dis hy daar. Hy hy is the blessing. Dis sien sy blessings, sien sy seën. Gaan nie jy so die goodies nie. Nommer 4. Hy swyg in sy liefde. Hy swyg in sy liefde. Hy's nie daar om 'n vinger te wys jou eerstens te beskuldig. Nee, baie keer ervaars dit en wanneer ons in die vlees wanneer ons in die vlees lewe, dis hoekom soveel ouens nie die Here wil dien nie want hulle sê want hulle voel, nee jong. Hy gaan hulle net veroordeel. Hy gaan net moedsin moenies bring. So jou vlees kan 'n perspektief hê van mense om jou, van leiers, van die wat jou disipel, van jou pa, van jou ma. Jou daai vrot vlees kan so opinie hê en dan dink jy kan jy dink jy's reg. Ai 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 weet jy jy moet ook swyg in sy liefde ons oor mekaar mag liefde die motivering jy so kom ons dissipline vir mekaar bring as jy nie kan lief wees vir 'n persoon nie het jy geen reg om dissipline in sy lewe te bring nie hallo as ons ontruir en laaste een Kootite opinie om jou te geniet sê nommer 3, nommer 5. Hy is opgewonde oor jou. He's excited about you. Hy gaan nie stil bly oor jou nie. God gaan nie stil bly oor jou nie. Dit beteken hy gaan jou nie ignoreer nie. Hy gaan jou nie ignoreer nie. Hy gaan nie stil bly oor jou nie. Want hy is te opgewonde oor jou. Hy sê hy juig oor jou met gejubel. He rejoices over you with singing. Daar's 'n lied in jou Vader se hart oor jou lewe. Daar's 'n lied in jou Pa se hart oor jou lewe. Hy gaan nie kan stil bly oor jou nie en hy wil nie stil bly oor jou nie. Want daar's daai opgewondenheid in hom oor jou lewe. Mag hierdie die, die mooiheid van die passie in jou wees wat ek daai woord passie Sien, dit is die passie in jou visie. God en wie hy is. Here kom en doen wat u wil doen in ons midde. Ek bid vir elke boetie, ek bid vir elke sissie, Here, dat u net vir hulle dit sal oopmaak in hierdie tyd. Hoe om 'n stabiliteit wat van Boaf is. Wat van uit u woord is te kies. Ek weet dat u vir hulle die vermoë gee om te kan kies om te staan en hulle self te posisioneer voor U, Here. Here, ek bid vir elke bottie en sissie wat met frustrasies en moedeloosheid en negativiteit en wat deur hulle ook al gaan vanmôre sit. Here, ek bid vir U genade dat ek hulle kan roep om te staan, om te staan, om te staan en hulle self te posisioneer voor U. Oop en hulle oë, Here, oop en hulle harte, oop en hulle ore om te kan sien wat U sê sodat hulle daar meer 'n eenvoudigheid, 'n een mooi eenvoudigheid in hulle lewe kan kom, Vader. Ons lê daardie kompleksiteit wat ons baie keer ervaar, Here, lê ons dit voor U neer. En sê, Vader, ons wil ons soek daardie eenvoudigheid. Daarom wil ons meer sien. En help ons, Here, dat ons nie in 'n boksie sit dat U ons moet antwoord volgens ons vrae nie. Maar dat ons U agenda sal toelaat om wat ons respek vir u het. So ek Here bid ek vir elkeen wat hier is met 'n passie. Here dat woede, dat welis, dat vrees, dat daai goedjies nie 'n passie sal wees nie, 'n vrees wat daar nie genoeg sal wees nie. Here, passie om reg te wees en nie verkeerd te wees nie. Ons lê daai goedjies voor U neer, Here, en asb lief leer ons hoe om stil te word. Eerstes swyg en dan te leer Wat is die motivering, die opgewondenheid in u hart? Wat is die energie wat u dryf tot ons en met ons? Wat het u gedryf om ons hiersonou in hierdie seisoen op hierdie aarde te hê hier in Bloemfontein hier? Wat het u gedryf? Ek bid dat daardie openbaring deel sal word vir elke boetie, elke sussie hier teenwoordig in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Amen.